Luister en praat, lees met begrip. Ons stad. Ons woon in 'n groot stad langs die see. Die verkeer is altyd baie besig en op die sypaadjies is daar altyd hordes voetgangers. As jy in die stad rondstap, sien jy motors, fietsse, busse en vragmotors. Ek en my ouers gaan altyd Saterdagoggende inkopies doen en dan parkeer ons motor in 'n parkeerterrein langs die supermark. My ma koop dan die week se kruideniersware. Toe ons in 'n klein dorpie gewoon het, moes mense baie versigtig wees by dwarsstrate, maar in die groot stad is daar verkeersligte. In die stad is daar ook baie groot geboue. Daar is banke, hotelle, supermarkte en baie ander tipe besighede. Ander groot geboue is die stadsaal, hospitale en kantore. Daar is ook kerke, skole, poskantore en polisiestasies. In die stad is daar ook groot fabrieke waar allerhande goed vervaardig word. By die motorhawens word motors gediens en reggemaak. Die slaghuis verkoop vleis en by die bakkery kan jy brood en koek koop. By die hawe is dit altyd baie besig. Die skepe kom en gaan dag en nag. Party is passasierskepe en ander is vragbote wat vragte langs die kaaie op en aflaai. Naby ons huis is daar 'n paar parke. In een van die parke is daar 'n dieretuin. In die ander park kweek hulle bome en blomme. Al die parke het pragtige grasperke en restaurante. Ek hou daarvan om Saterdag saam met my vriende in die park naaste aan ons huis te gaan krieket speel. Ons lees 'n begripstoets 2 keer voordat ons die vrae beantwoord. Ons lees die storie, dan lees ons die vrae en dan lees ons weer die storie. Ons kyk ook na die puntetelling van die vrae. Kom ons lees nou die vrae. Begripstoets 1. Waar woon die verteller van die storie? 1 punt. Het die verteller altyd daar gebly? Indien nie, sê waar hy eers gebly het. 2 punte. Vraag 3. Wat word die mense genoem wat op die sypaadjies loop? 1 punt. Vraag 4. Wat is daar in die stad wat nie in die klein dorpie was waar die verteller eers gebly het nie? 2 punte. Vraag 5. Noem 5 groot geboue in 'n stad. 5 punte. Hier sê verhale, noem 5. So hier gebruik ons nie sinne nie, ons benoem net die geboue. Vraag 6. Waarheen gaan die verteller saam met sy vriende oor 'n naweek? En wat gaan doen hulle daar? 2 punte. Vraag 7. Wanneer gaan die gesin inkopies doen? 1 punt. Vraag 8. Waar parkeer hulle as hulle inkopies gaan doen? 1 punt. Totaal 15 punte.
Nou lees ons weer die storie. Onthou, as jy dit voor jou het, as jy die storie voor jou het, onderstreep die antwoorde as jy kan onthou wat die vraag was. Ons stad. Ons woon in 'n groot stad langs die see. Die verkeer is altyd baie besig en op die sypaadjies is daar altyd hordes voetgangers. As jy in die stad rondstap, sien jy motors, fietsse, busse en vragmotors. Ek en my ouers gaan altyd Saterdagoggende inkopies doen en dan parkeer ons motor in 'n parkeerterrein langs die supermark. My ma koop dan die week se kruideniersware. By die motorhawens word motors gediens en reggemaak. Die slaghuis verkoop vleis en by die bakkery kan jy brood en koek koop. By die hawe is dit altyd baie besig. Die skepe kom en gaan dag en nag. Party is passasierskepe en ander is vragbote wat vragte langs die kaaie op en aflaai. Naby ons huis is daar 'n paar parke. In een van die parke is daar 'n dieretuin. In die ander park kweek hulle bome en blomme. Al die parke het pragtige grasperke en restaurante. Ek hou daarvan om Saterdag saam met my vriende in die park naaste aan ons huis te gaan cricket speel. Begripstoets 1. Ek gaan nou die vraag lees, dan beantwoord jy dit vinnig op 'n papier voor jou, en as ons daarmee klaar is, kan jy die vraag netjies gaan beantwoord in jou werkboek. Vraag 1. Waar woon die verteller van die storie? Vraag 2. Het die verteller altyd daar gebly? Indien nie, sê waar hy eers gebly het. Vraag 3. Wat word die mense genoem wat op die sypaadjies loop? Vraag 4. Wat is daar in die stad wat nie in die klein dorpie was waar die verteller eers gebly het nie? Vraag 5. Noem 5 groot geboue in 'n stad. Vraag 6. Waarheen gaan die verteller saam met sy vriende oor 'n naweek? En wat gaan doen hulle daar?
Vraag 7. Wanneer gaan die gesin inkopies doen? Vraag 8. Waar parkeer hulle as hulle inkopies gaan doen? Begripstoets 2 is 'n opvolg op begripstoets 1. Dit kan op 'n ander dag gedoen word en hoef nie noodwendig op dieselfde dag afgehandel te word nie. Begripstoets 2, ons lees eers die sinne. Noem 2 soorte skepe wat in 'n hawe ingaan. 2 punte. Onthou, noem. Ons skryf nie hulle volle sin nie, ons benoem net die skepe. Vraag 2. Wat is 'n fabriek? 2 punte. Vraag 3. Waar koop 'n mens A. Vleis, B. brood? Vraag 4. Waar laat mens jou motor herstel as dit gebreek het? 2 punte. Vraag 5. Wat is 'n dieretuin? 2 punte. Nou lees ons weer die storie, op ons eie of saam met ons onderwyser. Ons stad. Ons woon in 'n groot stad langs die see. Die verkeer is altyd baie besig en op die sypaadjies is daar altyd hordes voetgangers. As jy in die stad rondstap, sien jy motors, fietsse, busse en vragmotors. Ek en my ouers gaan altyd Saterdagoggende inkopies doen en dan parkeer ons motor in 'n parkeerterrein langs die supermark. My ma koop dan die week se kruideniersware. By die motorhawens word motors gediens en reggemaak. Die slaghuis verkoop vleis en by die bakkery kan jy brood en koek koop. By die hawe is dit altyd baie besig. Die skepe kom en gaan dag en nag. Party is passasiersskepe en ander is vragbote wat vragte langs die kaaie op en aflaai. Naby ons huis is daar 'n paar parke. In een van die parke is daar 'n dieretuin. In die ander park kweek hulle bome en blomme. Al die parke het pragtige grasperke en restaurante. Ek hou daarvan om Saterdag saam met my vriende in die park naaste aan ons huis te gaan cricket speel. Begripstoets 2. Noem 2 soorte skepe wat in 'n hawe ingaan. Wat is 'n fabriek?
Waar koop 'n mens A. vleis? B. brood. Waar laat mens jou motor herstel as dit gebreek het? Wat is 'n dieretuin?